Tromsirkels of die sogenaamde drumming circles is nie net lekker nie, dis 'n energieke en sosiale manier om mense bymekaar te bring. Of jy nou musikaal is of nie, almal kan blykbaar deelneem en hulle eie ritme ontdek. En ons gesels nou met Andries Albertus Bruins van Klitsgras Drumming om te kyk of hy ons ritme iewers kan vind. Baie welkom. Goeiemôre, Elsa. Nou, vertel ons net wat presies Klitsgras Drumming is en hoe presies het dit begin? Dit is 'n moerse lang storie, so ek weet nie of daar tyd is vir die lang storie nie, maar ons het as 'n groep vriende toe ons almal geswat het bymekaar gekom naby die Austin Roberts Bird Sanctuary waar ons drumming gedoen het daar in die gemeenskap wat hulle nie vreeslik geniet het nie, want obviously is dit baie hard en loud en daai tyd het mense allerlei goed aan drumming attached wat nie die waarheid is nie. En ons is deur die polisie en neighborhood watch daar weggejaag en 3, 4 maande na dit het ek vir my ouers, en ons woon op 'n klein hoewe net buite Pretoria, gesê dit het my connect aan iets diepers en meer as wat ek self is en ek kan nie dit verduidelik nie, maar ek gaan kyk of ek dit aan die gang kan kry hier op die plot. En ek het 'n eendedam wat 'n komposhoop geword het, kompos weggeskuif, eende huisies afgebreek en ons het vuur gemaak in die middel en een Vrydag elke maand bymekaar gekom en dit net gegroei van daar af. En ja, dit is 'n great expression of self, musiek, connection, community, mense en dit is baie fun. En soos jy nou sê, as jy nie ritme het nie, is dit nie belangrik om reg te speel nie. Sure, jy wil reg speel, maar jy moet deelname en having fun is meer belangrik eintlik. En ek is bly hy sê dit, want Raas, ek wil net noem, ek het al jare gelede wou ek al 'n draai by Klitsgras gaan maak het, want ek ken twee mense wat daar betrokke is. So dis miskien, ek is net kinderlik opgewonde oor wat nou hier ook gaan gebeur. Ja, so dit gaan meer oor die gevoel as oor enige as om reg te kan speel. Kyk, jy wil reg speel. Okay, no pressure. Maar No pressure. but a little bit. Yes, ten minste. Maar die main ding is om kom jouself te kom losmaak en te kom ontspan en al jou agressie en frustrasie en al die goed wat jy weet agter in jou kop en jou rug op jou skouers sit af te gooi met drumming. Ek sê altyd ek slaan eerder 'n djembe as wat ek 'n mens slaan, and that's the type of person, that's what helps you to get rid of all those frustrations. What can people expect when they do come to a drumming circle with Klitsgras? It's a very complicated question because you can't. It's a lot of people coming together that you absolutely don't know, and the experience is different every time, even though it's similar. The music will always be different, just because it's different people and different interactions. And that's almost all I can say. You come, you hire a drum, and you come with your family and your kids and have fun and just play music and express yourself, I guess. Nou, ek kan nie meer wag nie. Ons het 3 minute oor. Jy moet vinnig vir ons wys. Okay. Hoe moet Gaan jy ons ook probeer? maak? Asseblief, ja. Okay, so die djembe het 'n mond. Die onderkant is die mond daarso, so sy wil oop wees, so sy 'n bietjie weg van jouself af. So as jy die djembe tussen jou bene knyp, daar is sy. Okay, bass note. Tone. Okay, so julle gaan julle hande op julle knieë sit en ons gaan 'n ritme saam sing. Is jy reg om te sing? Ja. Okay. Boom taka taka ta, boom taka taka ta, boom taka taka ta, boom taka taka ta. Op 4 gaan ons begin. Taka taka ta, boom taka taka ta, boom taka taka ta, boom taka taka ta, boom taka taka ta. Kyk hoe mooi doen julle. En dan gaan ons saam stop. 1 2 3 4 en Hey! Baie maklik. Ja, jy het gesê dit gaan nie net oor die gevoel nie, mense moet ook reg speel. Ja, sommige mense kry dit glad nie reg nie, maar hulle is daar, sit met 'n groot moerse smile op hulle gesig en just enjoying it. So, ja. Wel, kan ons nog een keer probeer? Is Yes. Is daar miskien 'n ander ritme? Ja. Yes, so Takadum, so call and response is 'n West African manier hoe hulle mense leer. So ek speel dit en dan volg julle my. So dit is twee hande op die kant, soos Takadum, so dan speel daar's so laat ek begin. En as jy ritme sing, dan gaan jy hom reg kry, want Want dan leer jy ook weer ritme. Ta doem. Elsie doen baie goed. Jy fokus baie, maar jy doen goed. Jy moet jou gesig leer, jy het fun. 1 2 3 4 and Waar kan mense meer inligting kry oor die drumming circles? Alle socials, alle op ons website Klitsgras Drumming, my nommer en my e-mailadres is oral. Jy kan dit letterlik net Google en jy sal my vind. Drumming Circle Pretoria as jy nie Klitsgras Drumming kan onthou nie. En daar's ook 'n groot geleentheid wat voor lê. Ja, die 7de Junie het ons die Fire Festival. Dis die eerste fire dancing competition. Ons brand 'n groot effigy wat ons bou, wat ons op die aand brand, en dan kan mense kom en mense sit klein notes van ag lost loves and life en mense wat hulle verloor het en net wense en hopes and dreams in die effigy, en dan brand ons aan die einde van die aand. Ja. So nogal 'n groot ene, ja. Dit was 'n heerlike gesprek geweest. Ons kom maak dalk sommer self 'n draai. Ras, wat dink jy? Lekker. Ek dink ons moet uitstappie. Kan ek vir julle didgeridoo speel so op die einde soos Ja, asseblief. Ja. Soos wat ons tot sien sê, gaan ons tot so sien sê 'n paar sekondes met 'n didgeridoo. Ons is nou terug en dan gesels ons nog musiek met 'n ongelooflike jong kunstenaar. Haar naam is Zoe. Bly ingeskakel. Didgeridoo, come through.